So ja, hier so ja, ek wil weer kyk na hierdie kaart wat ek julle gewys het in verband met Megiddo, maar aan Megiddo tydens my openbaring video's. Ek moes vir julle verduidelik van die Eufraat of die Peraaf wat opdroog aan die ooste kant en hoe dit 'n vervulling is van waar die regte Israel is, fisies. Ek het iets interessant opgetel van hierdie kaart wat ek nie besef het toe ek die video gemaak het nie. Iets kleins wat eintlik maar fout is, maar ek wil dit vanaand regstel. Dis aan die einde van die dag die ding wat mens moet doen. As jy 'n foutjie maak, dan sê die mense, jy hou dit nie vir jouself en steek dit weg. Soos baie mense maar doen. En ek kan nogal dink mense van vandag wat allerhande nonsens praat oor Openbaring en die Bybel en profete en allerhande stories opmaak van hoe dit nou moet gebeur. En dit is glad nie in lyn met die Bybel nie. Ek kan nogal dink, dit is uiters moeilik vir hulle om te kan teruggaan en vir jou te kan sê, sorry julle, ek het 'n fout gemaak, ek het nie by openbarings ontvang van jou af en dit is nie die waarheid wat ek vir julle gesê het nie. Uiters moeilik. Mens moet regtig nederig wees om dit te kan doen en dis hoekom ek nie verwag dat julle dit sal sien van baie van hierdie leraars, Afrikaanse leraars in Suid-Afrika wat bekend is. Ek gaan nie name noem nie. Ek is nie hier om name te noem nie. Maar julle kan maar self uitfigure van wie ek praat. Maar mense wat sinema iets promoveer wat glad nie in lyn is met die Bybel nie. Allerhande stories op dus. Van wat sien die wat ek gehoor het na die dag van Openbaring 13 van die iets van die soldate wat hulle nou gecreate het soos super soldiers in Openbaring 13. Waar de hel, waar kry jy dit? Waar in die Bybel is daar 'n verwysing na super soldiers in Openbaring 13? Ag, vaderland. Ja, wat kan ek sê? Seker maar niks. Aan die einde van die dag, mense met die Bybel leer wat die Bybel verduidelik. En dan kan jy gaan kyk na die historikuste en hulle verduidelik die res vir jou. En dit is hoe ek vir julle Openbaring uitlê. Ek wys vir julle, wat sê die Bybel van die Bybel? En dan gaan ek na die historikuste en sê vir julle die res. Dit is hoe dit werk. Nie een van hierdie ander mense wat al hierdie gemors op dus, sal die guts hê om dit te doen nie. Om vir jou die profete en die Ou Testament te gaan wys, waar staan wat hulle sê vir jou? Waar staan dit? Of na die historikuste toe te gaan en vir julle te wys. Waar sê die historikus dit wat hulle sê is akkuraat? Dat is nie so easy, dis hoekom hulle dit nie sal sê nie. Dis hoekom hulle kan goed uit hulle duim uit sy môre heeldag. En kyk, as jy vir hulle wil luister en hulle jou popcorn wil eet en vir nonsens wil luister, dit is jou keuse. As jy wil, wat so woorde ek soek, hulle spookasem teachings wil luister, nou is dit maar jou keuse, dan moet jy nou maar hulle spookasem teachings gaan luister. Maar as jy regte kos soek, dan moet jy mos nou maar gaan luister na iemand wat vir jou regte kos gee. Iemand wat terug refer na die Bybel toe en historikus en vir jou duidelik wys, duidelik soos ek maar sê, soos heeldag, soos die son skyn, so duidelik, vir jou wys uit die Bybel en die historikuste dat wat hulle sê is akkuraat. En dit is wat ek vir julle doen met Openbaring. Ek wys vir julle uit die Bybel en die historikuste dat dit het gebeur. Waar het dit gebeur? Wanneer het dit gebeur? Wie is wie? Van wie praat Johannes? Alles staan in die Bybel en historikuste. Ek wil net terugkeer na hierdie kaart toe vir julle. Die foutjie regstel wat ek gemaak het. En ook iets anders wys op hierdie kaart vir julle wat baie interessant was vir my. Ja, jammer ek het so bewoog geraak by vorige video, maar in 'n geval. Die ou wat dood is, hy het selfmoord gepleeg vandag. Ja, hy het geen signs gewys van depressie nie, hy is vriendelik, lag, klets, hy is baie oulike ou gewees, regtig. En maar hy het brein issues gehad en ek dink dit het dalk veroorsaak dat hy dit gedoen het. Hy het van die 41ste vloer af gespring, mense. Dit is flippend hoog. Jy kan self imagine, dit is soos 4 sekondes wat jy val. En ja, die polisie was daar, vir die hele dag was daar gebied toe, by die gebou.
die saadste ding is ook sy vrou werk by dieselfde gebou. Hulle het daar huis toe gery. Een van die persone daar het saam met haar huis toe gery om haar by die huis te kry, want wragtig. Imagine hoe erg is dit vir haar, en hulle het 'n kind van, ek dink hy seker, die seentjie is so 12. Want ek het by die ou gesels, ek ken die ou. Ons het al 'n paar keer gesels. So ek dink sy kind is so 12 seker. Imagine hoe erg is dit vir daai kind om uit te vind sy pa selfmoord gepleeg. Ja, dis verskriklik sad. En ek het vandag 'n bietjie aan hom gedink, vir hom gebid. Ek het ons vorige video vir julle genoem van dit, maar in elk geval, ook vir die vrou en die kind gebid en so aan. Julle kan maar ook dink aan die vrou en die kind en hulle opdra aan jou waar. Dit moet verskriklik erg wees. Ek dink vanoggend nog het sy saam met die ou werk toe gegaan, want hulle werk by dieselfde plek. En ek seker, sy het nie gedink, hy gaan selfmoord pleeg. Hy het nie vir haar gesê, ja, vandag gaan ek afspring van 'n gebou of nie. So ek dink dit was 'n moerse skok vir haar gewees, toe dit gebeur. En ek kan imagine, sy sal nooit weer daar wil werk nie, want dit sal net herinner aan haar man. So ek dink, sy is nou maar klaar daar by daai gebou. En sy het vir verskriklik lank daar gewerk, seker 10 jaar of so. Ja, sad, ne? Baie sad. In elk geval, ja, die kaart. Ek gaan vir julle wys, ek het vir julle gewone kaarte wys noord-suid soos ons dit ken, Egipte noord, maar hierdie oudste kaarte gewoonlik wys dit teenoorgesteld. Suid is bo en noord is onder. So Egipte op hierdie kaart is onder. Dis die issue wat ek fout gemaak het. Kyk, die Sion, berg Sion is nog steeds op die ewenaar, dit niks verander regtig nie. Al wat regtig eintlik dalk kan verander is, waar sit Megiddo? Want julle, ek het sê aan die ooste kant, hierso is berg Zion, hierso by hierdie kasteel. En met die water, hier word dit genoem Meru. Meru is soos Amara, is nog maar net nog 'n verwysing glo ek na berg Sion of Zion op aarde. En hierdie een is op die ewenaar, so of jy kaart omdraai of nie, hy gaan op die ewenaar bly. Dit gaan nie change nie. Maar Megiddo hierso wys vir jou, dis aan die ooste kant hier, maar as hierdie kaart teenoorgesteld is, dan is Megiddo eintlik aan die weste kant. Wat regtig nou nie so 'n groot storie is nie. Maar in elk geval, ek het gedink ek wil dit net vir julle noem, en aan die ander kant, ek wil ook vir julle wys hier so iets ander interessant op hierdie kaart. Hier is nog 'n Hamara. Ek het dit nog eers raak gesien nie. Hamara. Okay, waar is hy? Nou is meer suid vir ons, maar op hierdie kaart noord. Hier is Hamara, hierdie ene wat ek vir julle gewys het hierso. Hier is Saba. Nou F, dit is eintlik 'n S in hierdie ou taal. So daai ouer Saba, dit is die kasteel, hierdie is die koninkryk van Saba. En ons weet mos sy was by Ophir. Dit is die land van Havilah in jou Genesis 2. Hierdie. En dis Ophir. En as ons lees in Esegiel 38, praat het van hierdie plek, hierdie area, waar Gog van Magog se oorlog gaan plaasvind, by Ophir, by Saba, by Havilah. Nou, as jy gewonder het, hierdie kaart wys ook, dit is in die suiderkant van Suid-Afrika, of van Afrika, hierso. Hierdie kant hierbo is eintlik suid. Nou hierdie, ek glo is die Zambesi rivier, ek glo nie, hulle wys die hele Suid-Afrika hier nie. Hierdie gedeelte is die Zambesi, of die Kuama is die ou naam, wat hier gevloei het. Ek dink hierdie wys dat Mozambique was 'n eiland. 'n Gedeelte van Zimbabwe, Mozambique was 'n eiland. En dan, maar vandag nie meer nie, want dit is baie droër. En dis wat dit hier wys. En dat hierdie is Saba, hier onderlangs. Interessant, né? Dat hy op hierdie baie ou kaart wys dit ook onderlangs, soos ek gesê, dis by Zimbabwe. En dis dieselfde maar op hierdie kaart. Probeer hier uitkom, daar sy. Ons gaan terug. Maar nou wil hy nie terug gaan nie. Moet ek help hom. Daar sy.
1450 kaart hierso, is baie ou kaart. Dis van die oudste kaarte wat jy kan kry. En daar was 'n baie ander ou kaart wat ek baie oud, hy is soos die 1100s. En al wat hy wys basically is waar is die tuin van Eden en die 4 riviere wat vloei. En vat 'n raai waar is dit op daardie 1100 kaart, die 11 tot 1300 kaart. Dit is in Suid-Afrika. Volgens daai kaart is die tuin van Eden in Suid-Afrika en die 4 riviere vloei van Suid-Afrika af boontoe deur Afrika. Net soos ek sê. Dit stem 100% ooreen met wat ek sê waar dit is. Ek kan nou nie die kaartjie wys, ek het hom nou nie oop nie. Maar wat ek wel kan doen hierso is, hier's nog 'n kaart hier, wat ek wel vir julle gewys het. Hierdie is 1935. Gewoonlik hierdie kaarte van 18 en 1900s is nie akkuraat nie. Maar oké, ek wil anyway, hier is jou Magdala, Maria van Magdala, is nie af van nie, dis die area waar vandaan sy kom. En dan het jy Israel, sien julle daar? Israel. En daar is Rama. Baie interessant, né? Van die plekke in die Bybel wat allemaal hier is. En dis by Lake Tana, naby Lake Tana op hierdie kaart. Nou, Lake Tana, moet kyk of ek het vinnig vir julle kan wys, maar ek dink hy het dieselfde naam vandag nog. Moet kyk gou hierso. Sy moet search gou hierso. Tana. India, Indonesia, nee, like Ethiopia. Kom ons kyk of ek hom wys. Ja. Ek dink daai wat jy hier sien. Lyk daarna, net oos van hom wys hulle Israel op hierdie kaart. Hier is daai hy lyk basically dieselfde as daai map, né? En net oos van hom hierso is 'n Israel naam, die naam Israel. Nou ek sê nie beslis dis wat Israel was nie, ek dink nie dit is nie. Babylon was meer in hierdie area gewees op die ou kaarte. Babylon en Babel was hier rond. En dan natuurlijk jou so hier's lyk daarna, hulle sê Israel is hierso. Kyk, dit is nou nie te ver van waar ek sê dit is, hè. Maar ok, ek sê dis Israel se Juda se gebied was hier. Ek dink nie Israel was regtig bo nie. Ek weet Dan, gedeelte van Naphtali en nog 'n stam het hierdie kant van die Jordaan wat ek dink is Somalië se kant gebly en die res van hulle het oor die Jordaan gegaan hier in Kanaan, hierdie area. Ek dink die Israel was hier bo waar hulle sê hierso by Lake Tana nie, daar. Dis meer waar Babylon was op die ou kaarte. Ek dink Israel was meer ondertoe, soos ek gesê, die laagste punt was hierso by Noord-Namibië. Daar was, ek dink, jy kan 'n lyn trek so, dis die suidelike grens van Israel gewees. Maar in geval, ek wil jou maar net gewys het waar volgens die kaart Lake Tana. Het is hierso in Ethiopië vandag. So, is redelijk naby waar Israel in elk geval was. En ja, dis wel wat ek wel gedoen het met hierdie video. Vir julle die foutjie gewys het van my, wat ek gemaak het. En soos julle sien is nie 'n groot fout nie, maar dit wys ook vir jou wat Saba is daaronder in Afrika. Soos daai kaart, ek wys julle gou hier. Daai kaart wys nie Suid-Afrika nie, ek dink daai kaart sny hierso by die Zambesi. Hier rond gaan hy rivier hier deur, was al wat hy wys hier die onderdeel nie. Maar hy wys wel hierso rond by Zambia, Zimbabwe, hier rond wys hy Saba.
En soos ek gesê het, Saba, ek dink was in Zimbabwe area self. Havana is in die Genesis 2 wat dit genoem word. En dan Mosambik is waar Tarsus en dit alles lees ons van Gog van Magog, waar hy gaan aanval. Hierdie in Suid-Afrika noem hy ook. So hierdie area hieronder in Afrika. Dis waar hulle gaan aanval. So, dis in ons tydlyn, nie ver van nou af nie. Groete vir julle. Bye.